Goeiedag en baie welkom bij ons oordenking. My naam is Gys Vermeulen, ek is die campus leraar van die Oostrand Lewenscentrum en is vandag vir my baie lekker om saam met jou te kuier. Ek gaan hierdie week bietjie saam met jou kuier. Nou, ons is steeds bezig om te praat oor die geheime van die Koninkryk en dan hierdie week specifiek, een van die geheime van die Koninkryk is dat ons moet word soos kinders. Nou kom ons lees die gedeelte saam in Matteus 19. Vers 13, die mense het kinders na hom toe gebring, dat hy hulle die hande moet oplê en vir hulle moet bid. Sy disciples het met hulle daaroor geraas, maar Jesus het gesê, laat staan die kinderkies en moet hulle nie verhinder om na my toe te kom nie, want die koninkryk van die hemel is juist vir mense soos hulle. Ek dink so belangrijk, die vraag vandag, watter hindernisse is daar wat in die pad van jou en jou kinders staan, as het kom in een verhouding met Jesus? Wat is daar wat ons weerhou van een verhouding met Jesus? Ek dink net vir ons als ouders, dalk een van die grootste hindernisse as het kom bij ons kinders, is ons leefwijze, is die voorbeeld wat ons stel. Wat is dit wat ons kinders sien? Wat is dit wat ons kinders hoor? Wat is dit wat ons kinders beleef as hulle na ons kyk, as hulle na ons voorbeeld kyk? Ek hoor die story van een pa en sy seun. Een sondagochtend, die pa maak hom wakker en sê vir hom, dis tyd vir sondagskool. En die seentjie sê toe, weet jy pa, ek gaan nie sondagskool toe nie, ek is nie lus vir sondagskool nie. En die pa sê toe van, man, weet jy wat, ek was my hele skoolloopbaan by die sondagskool gewees, elke sondag. En kyk net na my lewe, ek meen, kyk net hoe papa uitgedraai. En die ouke het so diep sug gegee en vir sy pa gesê, wel pa, dan sal dit seker vir my ook nie help nie. Ek dink so belangrik, die voorbeeld wat ons stel. En die vraag is, hoekom is ouerskap belangrik? Jy sien, ouerskap is nie 'n korttermyn ding nie. Dit is vir die res van jou lewe. En is so belangrik, die voorbeeld wat ons stel vir ons kinders, is dit besig om hulle nader te trek aan Christus? Is dit besig om hulle te prikkel? Of is dit besig om hulle weg te wys, weg te drijf van Christus af? En ek wil jou uitnooi hierdie week, vandag specifiek, dink bietjie daaraan. Hoe gaan ek in my voorbeeld, my kinders, nader aan Jesus trek? Hoe gaan ek in my voorbeeld, my leefwyse, my lewe so inrig, dat my kinders iets van Jesus in my lewe sal sien? En dat hulle dit, en dat het hulle nader sal trek aan Christus? So ek wil jou uitdaag, kom ons werk daan, ouers, kom ons streef daarna, hierdie week, elke dag van ons lewe, kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons een voorbeeld kan wees vir ons kinders, dat ons een voorbeeld kan wees vir die wereld. En Here, ek wil bid dat U ons sal help om een goeie voorbeeld te wees. Mag ons levens so inrig, dat het mense sal nader trek aan U, dat het mense se aandag sal prikkel, selfs die van ons kinders, Here. En dat ons deur ons leefwyse ons kinders nader aan U sal trek, nader aan U sal bring en nie sal wegwys nie, is my gebed in Jesus naam. Amen. Baie dankie, geniet jou dag verder, ons sien mekaar weer môre.